Eksponente en wortels. Jy het in die eksponente video geleer wat is eksponente. In hierdie video verduidelik ek vir jou wat is wortels en hoe pas hulle in by eksponente. Jy weet reeds dat omgekeerde bewerkings is bewerkings wat die teenoorgestelde doen. Die een bewerking se antwoord is die ander bewerking se vraag. Plus en minus werk saam om bewerkings om te keer en maal en deel werk saam om bewerkings om te keer. Vir eksponente is die omgekeerde bewerking wortels. Hier is 'n voorbeeld van 'n wortel, die vierkantswortel van 25. Die wortelteken staan om die 25 en ons noem dit 'n magswortel. Die getal binne in die wortelteken is die radikant en die syfer aan die bokant van die wortel is die indeks. Baie belangrik, kyk mooi hoe lyk die wortelteken. Hy is nie dieselfde as die gedeel deur hokkie wat ons gebruik om langdeling mee te doen nie. Die vierkantswortel se linkerkant lyk soos 'n regmerkie. Nog 'n belangrike ding om te onthou. Omdat ons meestal met 'n indeks van 2 werk, wat ook 'n vierkantswortel genoem word, word die wortel baie keer geskryf sonder die 2. As jy 'n wortelteken sien sonder 'n syfer op die indeks se plek, dan weet jy sommer dadelik dit beteken 'n vierkantswortel of 'n indeks van 2. Ons kyk na die vierkantswortel van 25. Die wortel se indeks hier is 2. Die indeks sê vir ons hoeveel keer ons iets met onsself moet maal. Klink dit vir jou bekend? Wat het ons nou weer gesê, wat is 'n eksponent? Dit vertel vir ons hoeveel keer ons 'n grondtal met homself moet maal. So as jy wortel hoor, dink jy mos hy groei in die grond. Hier is ons 5 tot die mag 2. Die grondtal is 5. 5 maal 5 is 25. Die eksponent in hierdie vergelyking en in die indeks van die wortel is dieselfde, 2. So om 'n vierkantswortel uit te werk, moet ons die grondtal vind. Soek die wortel in die grond wat 2 keer maal homself dieselfde is as die radikant, die ding binne in die wortelteken. Skryf dit uit. Die vierkantswortel van 5 maal 5. Die antwoord van die vierkantswortel van 25 is 5. Wat van wortels wat se indeks nie 2 is nie? Ons het 'n voorbeeld van 'n derde magswortel van 27. Die indeks is 3. Ons moet nou iets vind wat ons 3 keer met homself moet maal om die radikant of 27 te gee. Hier het ons die eksponensiële vorm van 3 tot die mag 3. Dit is gelyk aan 3 maal 3 maal 3. Die grondtal is 3 en die eksponent is 3 en dit is gelyk aan 27. 27 is wat ons binne in die wortel het. Die indeks is 3, so dit moet dieselfde as die eksponent wees. Ons soek die grondtal van iets tot die mag 3. Jy kan sê 27 is 3 maal 3 maal 3. 3 is die grondtal, so die antwoord van die derde magswortel is 3. Ons volgende een is 'n vierde magswortel van 16. Die indeks is 4. Jy het 'n grondtal nodig wat jy 4 keer met homself moet maal om by die radikant van 16 uit te kom. 2 tot die mag 4 is mos 2 maal 2 maal 2 maal 2. 2 maal homself 4 keer. 2 maal 2 is 4, 4 maal 2 is 8, 8 maal 2 is 16. Die grondtal is 2. Om die vierde magswortel te vind is die eksponent mos die indeks en die grondtal is die antwoord. Die vierde wortel van 16 is 2. In graad 7 gaan jy meestal net met vierkantswortels en derde magswortels werk. Die vierkantswortel van 9 is, die indeks is 2, so jy moet iets met homself maal om dit uit te werk. 3 kwadraat of 3 maal 3 gee vir jou 9, so die vierkantswortel van 9 is 3. Wat van die derde magswortel van 27? Wat moet jy 3 keer met homself maal om 27 te kry? 3 tot die mag 3. Of 3 maal 3 maal 3 is 27. So die derde magswortel van 27 is 3. Om die kwadrate of die perfekte vierkante te onthou, kyk ons na die vermenigvuldigingsblok. Kan jy onthou? Bo het ons 1 tot 10 en links het ons 1 tot 10 en al die blokkies in die middel is die antwoord van as ons met mekaar vermenigvuldig. Bo 1 maal 1 is 1. 2 maal 2 is 4. So jy weet die vierkantswortel van 4 is 2. 9 is 3 maal 3. So die vierkantswortel van 9 is 3. 16 is 4 maal 4. So die vierkantswortel van 16 is 4. Net so kan jy die res van die getalle maklik uitwerk. 25 is 5 maal 5, 36 is 6 maal 6, 49 is 7 maal 7, 8 maal 8 is 64, 9 maal 9 is 81 en 100 is 10 maal 10. Daar word van jou verwag om jou kwadrate en vierkantswortels tot by 12 te ken en derde magte en derde magswortels tot by 6 te ken. Mm.